'N Skool is maar soos 'n klein dorpie. Elkeen moet sy kant bring om dit te laat werk. En dit gaan altyd natuurlik oor die beste belang van ons kinders. Elke suksesvolle skool het 'n betrokke ouergemeenskap, want Suid-Afrika het nie staatskole nie, ons het net openbare skole. In kort behoort hierdie skole aan die skoolgemeenskap, terwyl 'n staatskool aan die staat behoort en die staat besluit wat daar gebeur. Dit beteken dat die ouers, die beheerliggaam, die skole, onderwysers en bestuurspan as vennote moet saamwerk. Leerders het ook 'n baie belangrike stem wat gehoor moet word in hierdie skole. Die provinsiale onderwysdepartement het ook 'n rol om te speel in hierdie verhouding moet baie, baie goed bestuur word. 'n Suksesvolle skool bou egter ook baie goeie bande met die hele gemeenskap. So die oud leerders en besighede en nie-regeringsorganisasies in die kerk het natuurlik elkeen 'n rol om te speel. Daar word nie verniet gesê dat 'n hele gemeenskap 'n kind moet grootmaak nie. It takes a village to raise a child.